Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor 'n nuwe lewe, nuwe begin, nuwe seisoen hier in Oktober maand. Nou kom ons kyk na vandag se skrif, Galasiërs 1 vers 10. Hy sê: "Dink julle miskien dat ek al die kwaai dinge sê om julle te probeer beïndruk of om God se guns te wen? Probeer ek dalk om in party mense se goeie boekies te kom? Glad nie. As dit my doel in die lewe is om populêr te wees, is ek nie werd om Christus se dienaar genoem te word nie." Hierdie is iets van 'n nuwe identiteit. Wie kwalifiseer jou? By wie wil jy populêr wees? Wie se applous soek jy? Dis waaroor Paulus hier praat met die Galasiërs. En hy sê baie reguit, ek is nie hier om julle gunst te wen nie. Ek is nie hier om populêr te wees of te wil hê julle moet van my hou nie. Hoekom nie? Want God hou van my. Ek my lewe, my identiteit gaan oor of God met my tevrede is. Ek weet nie van jou nie, maar ek sal nogal kan geniet om met so identiteit meer te leef, nê. Wat gebeur as ons 'n e-pos kry waar iemand vir ons kwaad is of waar jy iets hoor van jou in die dorp of in die gemeenskap of iewers waar mense iets van jou sê wat nie vir jou mooi is nie? Wat doen dit aan jou selfbeeld? Paulus skryf hier: "As ek wil populêr wees by mense, kan ek nie 'n diensknegt van Christus wees nie, want my identiteit moet net afhang van Christus wat van my hou. Christus wat my kwalifiseer. Christus wat sê my lewe is reg in sy oë." Kom ons bid vir daai nuwe identiteit in Christus. Hemelse Vader, dankie dat U ons help hiermee. Dat ons nie sal leef vir die aanvaarding van mense nie, maar net vir wat U van ons sê. Here, en as ek voor U is, ek het my sonde bely en ek weet ek is 'n instrument in U hand en ek probeer my bes om gehoorsaam te wees aan U, is dit genoeg, Here. U is my identiteit. U is my aanvaarding. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.